Johannes 14 vers 20 sê, in die dag sal julle weet dat ek in my Vader is en julle in my en ek in julle. Dis kosbaar, dis waar ons wil wees. Wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief hê en ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. Hierdie vers het baie inligting in. Hy sê, wie my gebooie het. Wie my gebooie het, beteken, dat is wat het nie het nie. Wie my gebooie het, 10 gebooie, nee, dit is makkelijk, daar staan het op die kliptafels gaan lees het, hoe moeilik is dit? Wie my gebooie het, wat is? Jy moet God bo alles lief hê en jou naaste soos jouself, jy moet jouself offer. Wie my gebooie het en die, met die streepie op, die gebooie, bewaar. Wat beteken dit? Ek kan het verloor. Jy bewaar iets wat jy kan verloor. Jy bewaar iets wat onsuiwer kan word, wat kan verderwe, wat verdraai kan word. So jy moet sy gebod vind en het bewaar. Dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief hê. Vir wie het Vader lief? Vir wie het Yeshua lief? Vir die wat sy gebod het en hom bewaar. Dit maak die kringetjie so klein. Zoei. En ons dag is allemaal. Jy weet, daar is een lering, een wereldgodsdienst, wat sê, allemaal gaan gered word. Ongeacht of jy hom ken, of jy hom belangstel, of jy hom verwerp, of jy hom dien, allemaal gaan gered word. Ek kan amper vir jou sê, die denominaties, wat het nie sê nie, sal jy op een hand kan tel. Want van die bekendstes daarbuiten, begin het sê. Mense, wat ek van jare van weet, wat hy reguit pad stap, wat nou sê, nee, maak jy saak, wat jy doen, hoe jy leef, jy kan God vloek, jy kan hom verwerp, allemaal gaan gered word. Wat sê hierdie vers? Hierdie vers sê, en dit is hy wat my lief het, en wie my lief het, hom sal my Vader lief het, en ek sal hom lief het. Wie? Die wat sy gebod het, en het bewaar. En ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. As jy dalk sê, Vader, maar ek kry nie openbaring nie, ek sukkel. Nie boek is op my toe. Hoekom? Jy het nie sy gebod nie, en jy bewaar nie sy gebod nie. Jy doen het nie. Dit beteken, die ou mens lewe. Hy is nog lewendig, hy is nog op die troon, hy neem nog al die besluite. Moet nie jou openbaring verwag hê. Begin by die begin. Yeshua is die deur in die skaapkraal in. Jy moet daar deur gaan. En al om daar deur te gaan, is om die ou mens achter te los. Hy kan nie daarin gaan nie. Vlees en bloed kan die koninkryk van God nie beërf nie. Dis hoe streng het is.